Geliefdes, ons tema, soos reeds genoem is, God se genade is genoeg. Ons skriflesing kom uit 2 Korintiërs 12 uit. 2 Korintiërs 12. Liewe God, ons glo en aanvaar dan nou dat dit U is wat met ons praat. Dis sola scriptura, die woord alleen. Daar is nie 'n ander manier om U te ken as deur die woord nie. Wat ons van U weet, dit wat ons moet weet, sien ons in die Bybel. Ons lees dit daar. En daar lees ons van die Here Jesus. God wat 'n mens geword het. Nie half 50% mens en 50% God nie, maar 100% God en 100% mens. Sodat hy as die finale offer, die lam van God, op die altaar neergelê is, dat hy vir ons ter slagting gelei is, dat hy vir ons geoffer is, dat daar nooit ooit weer enige ander offer hoef te wees nie, of sal kan wees nie, want hy het alles in hom gedoen, daai dag, wat hy gekruisig is, wat hy die laaste asem uitgeblaas het en uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? Want in daai 3 ure van duisternis het hy ter helle neergedaal. Was ons Here Jesus, was die seun van die mens, die seun van God, sonder sy Vader gewees, sodat ons altyd by U kan wees en U by ons kan wees. O Here, ons sien so uit na die nuwe wêreld, die nuwe Jerusalem. O Here, dankie dat ons ook iets van die ewige lewe hier en nou kan beleef deur die Heilige Gees. As ons die Bybel lees, as ons U woorde lees, as U vir ons kom sê, my genade is vir jou genoeg. Ons aanvaar dit dan ook, Here. Ons glo dit ook. Spreek, Here. U dienaars en U dienaresse luister. Amen. Kom ons lees daarvan vers 1 af. Paulus sê, om te roem het wel geen sin nie, maar terwyl dit dan nou moet, kom ek by gesigte en openbarings wat die Here gegee het. Ek ken 'n man wat aan Christus behoort. 14 jaar gelede is hy weggeruk tot in die 3de hemel. Of dit met die liggaam was of sonder die liggaam, weet ek nie, net God weet dit. Ek weet ook dat hierdie man weggeruk is na die paradys toe. Of dit met die liggaam was of sonder die liggaam, dit weet ek ook nie. Net God weet dit. Daar het hy woorde gehoor wat 'n mens nie kan of mag uitspreek nie. Oor hierdie man sal ek roem, maar nie oor myself nie. Behalwe oor my swakhede. Al sou ek wou roem, sal ek tog nie dwaas wees nie, omdat ek die waarheid sal praat. Maar ek weerhou my daarvan, omdat ek nie wil hê dat iemand aan my meer moet toeskryf as wat hy my sien doen of my hoor sê nie. Selfs nie vanweë die verhewenheid van die openbarings nie. Daarom, sodat ek nie hoogmoedig sou wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee. 'n Boodskapper van Satan om my met vuiste te slaan. 3 maal het ek die Here gebid dat dit van my af weggeneem moet word. Sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede ter wille van Christus, want as ek swak is ek sterk. Ons skriflesing tot sover in hierdie oggend. Ek onthou daarso by my eerste gemeente, by ons eerste gemeente op Bronkhorstspruit, speel die onderwyseresse die een middag teen die skoliere
'n netbalwedstryd. En so terwyl hulle besig is, hoor ek so 'n slag. Dit klink soos amper soos sweep. Toe is dit een van die onderwyseresse, sy was in ons kerk, sy het nogal die orgel gespeel. Hulle is deesdae in Australië. Toe snap hierdie seëning net hier op die hak. En sy was vir baie lank in 'n skoen gewees, want sy het 'n operasie gehad. Ek dink daai ding reg ooit weer van self nie. En as daai hakskeen seëning af is, dan het jy eintlik bitter groot moeilikheid. Ons praat ons van 'n Achilleshiel, soms so in die spreektaal. Achilleshiel is daai dingetjie in jou lewe of daai plek in jou lewe wat jou swakpunt is. Sommige terloops weet jy waar kom die Achilleshiel vandaan? Ek het 'n so prentjie hier agter van daai pyl in die hakskeen in jou Griekse mitologie. Jy het al die fliek Troy gekyk. Brad Pitt. Nou die mitologie loop so dat Achilles, hierdie held, se ma, Theseus, sy was nou in hulle mitologie 'n godin gewees, 'n afgod. Dat Theseus, toe hy 'n babietjie was, hom aan sy hak vasgehou het en hom gedoop het of in die magiese waters van die Styxrivier ingedruk het. En oral waar die water gekom het, was hy onaantastbaar gewees, kon hy nie seer gekry het nie, ou Achilles. Behalwe waar op sy hakskeen, waar sy hom vasgehou het. En so in 'n oorlog toe is ou Achilles nou met 'n giftige pyl geskiet in sy hakskeen. Jy onthou die movie. En daar is hy toe uiteindelik dood as gevolg van hierdie kwesbare punt waar hy seer gekry het. Achilleshiele, swakpunte. Almal van ons het 'n Achilleshiel. Of meer as een Achilleshiele. Swakpunte, kwesbare punte in ons lewens. Dit kan liggaamlik wees natuurlik. Dit kan iets wees waarmee ons gebore is. Dit kan iets wees wat later in ons lewens gebeur het, wat vir ons terughou op een of ander manier. Dit kan ook natuurlik emosioneel wees. Almal van ons in die geskiedenis, ons almal kom uit 'n sekere gesin uit sekere omstandighede. Mense doen maar lelike goed aan mekaar en ons dra baie keer aggressie saam met ons of haat of verlies, you name it. Daar's baie dinge. 'n teerbrose swak puntjie, 'n Achilleshiel. Nou is dit so wonderlik om die Bybel oop te maak en die Paulus, geloofsheld van formaat. Die grootste deel van die Nuwe Testament kom uit Paulus se pen uit onder inspirasie van die Heilige Gees. Hierdie kerkplanter, hierdie mens waarna soveel gelowiges al deur die eeue heen opgekyk het as 'n voorbeeld van hoe dit kan en moet wees. Hy het ook 'n swakpunt. En hy is nie skaam daaroor nie. Om die waarheid te sê, hy sal liewer roem in sy swakhede. Hy het ook 'n Achilleshiel. Hy het ook iets gehad wat hom terughou het. Nou wonder ek hoekom sê die Bybel ons nie wat dit was nie. Party slim mense sê dit was dalk epilepsie gewees. Ek wil dis 'n verskriklike ding om mee saam te leef vir die van u wat weet daarvan. Ander sê dit was dalk uit maagkwale gehad. Of dalk iets anders. Ons weet eenvoudig nie wat dit was nie. Maar die feit van die saak is vir Paulus was dit verskriklik erg gewees. Hy beskryf dit dan as 'n doring wat hom steek en aanhou steek. Wat hom seermaak. En dit is so erg dat hy sê hy 3 maal gebid dat die Here dit moet wegneem. So hy het gepleit by God dat hierdie ding tog kan wegwees. Hy praat van 'n man wat 14 jaar gelede weggeruk is tot in die 3de hemel. Dit was nou in daai tyd se denke was dit waar die hemel waar God was. En daar het hy onbeskryflike goed gesien. Ek dink hy praat van homself. Hy sê hy's 'n ander man, maar ek dink hy self het hierdie goed beleef. Die Here het iets aan Paulus openbaar wat onbeskryflik is. Hy was 'n geleerde man. Hy het ontsaglike prestasies gehad in sy geloofslewe en in sy diens tot die Allerhoogste, waarvan hy kon getuig.
Hy sê hy kies doelbewuslik om nie oor daai goed te getuig nie. Hy kom wys nie vir almal die medaljes om sy nek nie. Hy kies om liewer te roem oor sy swakhede. En daar's 'n baie spesifieke rede om Paulus te doen. Hoeveel keer bid ons as ons seer kry, as ons 'n swak plek het, as ons Achilles hiel het wat ons menslik gesproke terughou in hierdie lewe of in ons geloof. Ek weet ek sou baie meer as 3 keer gebid het. Paulus sê hy bid 3 keer en hy volstaan daarby. Want Paulus besef dat nie alles in hierdie lewe waaroor ek bid en wat ek graag wil hê, noodwendig gaan wees soos wat ek dit wil hê nie. Dat God uit die hemel uit vir my alles gaan gee wat ek wil hê nie. Luister mooi, hy gee altyd die beste, maar hy gee nie noodwendig altyd wat ons wil hê nie. En daarom moet ons gebede en ons konsep van God so aanpas, dat ons kan sê, ek glo as die Here sê in Romeine 8, hy laat alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet, dit ook vir my is. Dat al het ek seerplekke in my lewe, en bitter seerplekke, dit kan wees dat die goed nie noodwendig gaan weggaan nie, maar dat ek sal moet leer om daarmee saam te lewe, soos Paulus, en nie net daarmee saam te lewe in die liewe gemeente, liewe kind van God, om so daarmee saam te lewe, dat selfs dit wat ek beskou as my swakpunt, of dit wat my terughou, dit wat my seer maak, my sterkpunt kan raak. Dat ek oorwinnend kan leef met die goed in my, of die mense rondom my se lewens. My geliefdes wat baie sleg is. Paulus sê, hy kom bid, en die Here sê vir hom, nee. Paulus, my genade is vir jou genoeg. Kan u dit vanoggend van harte sê? Ja, die Here se genade is vir my genoeg. Ek weet ek het nie alles nie, en ek is nie alles nie, en ek is nog ver van waar ek moet wees of wil wees in my geestelike lewe of andersins. Maar God se genade is vir my genoeg. Ek het niks meer nodig nie. Niks nie. Ek weet nie waarmee sukkel u vanoggend nie. U meer bekommernis oor die werksomstandighede, die landbou, die plaas. Ander mense wat hulle mes vir jou in het. Welke mate van hoogmoed in my eie hart, waar ek nog steeds 'n bietjie dink ek is maar bietjie beter in sommige opsigte, en ek distansieer my van mense wat anders te dink of lyk as ek. Welke tipe van rasisme, 'n diep gesetelde kwaad. 'n Kind wat siek is, wat nie gesond word nie, of 'n fisiese gebrek het, of ek self het dalk hierdie gebreke. Daar's baie dinge. En ons het al tot die Here gebid daaroor. En van die goed het hy weggeneem, wonderbaarlik. Wie van ons kan nie vanoggend kom getuig hier in die kerk en sê, dis wat die Here vir my gedoen het. Ek het gebid oor 'n saak, en hy het dit handomkeer verander, sonder dat ek amper eers 'n insig hoef te gelewer het, en hy het my uitkoms gegee. Maar wie van ons kan dalk ook vanoggend hier voorkom staan en sê, weet jy wat, ek is belas. Die Here het 'n juk op my nek gelê, wat vir my swaar is. Wat ek nie dink sommer vinnig gaan weggaan nie. En miskien vra die Here van my, dat ek dit moet aanvaar. En weet jy wat, binne daai beproewing, binne daai swaar kry, terwyl daai doring vir my elke dag steek, dat het vir my voel ek raak van my kop af, aanvaar ek, dis ook die Here wat daardeur vir my wil nederig hou, en vir my wil leer, waar kom my krag vandaan? Ek wil 'n vinnige kosbare verhaal met u deel. Dis nou so, onlangs 'n week of 2 het ek gehoor van, en ek weet al lankal van die vroutjie, die persoon, Nicolas gooi net 'n foto daar. Sy het gevra, ons moet nie haar naam vanoggend sê nie. Dis een van ons lidmate se niggie of 'n susterskind. Sy's baie vuil daar, so want sy die Cape August nou onlangs gery. Dis net 'n baie mooi, aantreklike vrou. En iemand wat die lewe voluit leef, wat die lewe geniet. Pas getroud, jy sien haar so
nou so, ek sê pas getrek van so, baie onlangs, so reis hy, so baie lief vir fiets ry, gaan reis sy fiets, en 'n kar tref haar, en maak juis haar voet, haar been, haar hakskeen seer. En soveel so dat hulle die been aan die onderkant van die knie moes amputeer. Nou ek weet voor my sin, ek praat nou nie net van ou mense nie. Ek weet van jong mense wat 'n soortgelyke ding oorgekom het, wat moed opgegee het. Wat sê nou is ek klaar met die lewe. Nou gaan sit ek in 'n rolstoel of die lewe is nou vir my verby. Dan weet ek van ou mense wat se been ook daar afgesit is, wat op 'n ou ouderdom, ek praat nou van hier in die 70s, laat 60s, weer met 'n protese begin loop het en dit bitter moeilik gehad, maar dit aangehou. En so het hierdie jong dame deur absolute deursettingsvermoë, onthou dis 2 jaar terug, het sy besluit sy gaan nie lê nie. Sy gaan hierdie Achilleshiel van haar vat en sy gaan werk daarmee. Sy is lief vir fietsry. En ek glo dis die Here se genade wat ook vir haar genoeg was, dat sy weer op 'n fiets geklim het en begin trap het. En sy het nie enige medaljes of enigiets nou gewen by die August nie, maar sy het hom gery en sy het hom klaar gemaak. En sy werk tans vir 'n instansie waar hulle hulle het iets begin waar hulle vir ander mense wat ook met soortgelyke gebreke sit, kan help om proteses te kry. Hoekom het die Here vir Paulus sy doring in die vlees gegee? Hoekom het hy vir jou doring in die vlees gegee, jou Achilleshiel? Ons moet dit vra. Paulus het die antwoord, die Bybel het die antwoord. As ek swak is ek sterk. Die Here se krag, God se krag, kom juis ten volle werking wanneer ons swak is. So liewe gemeente, dankie Here vir daai tye in ons lewens, wat dit goed gaan, wat ons voel ons dans op die bergtoppe. Maar moenie die Here se betrokkenheid in u lewe en sy genade en sy ontsaglike liefde vir u onderskat in daai tye, wat dit vir jou voel die mat is onder jou uitgeruk nie. Wanneer dit vir jou voel, ek kan nie meer aangaan nie, ek wil nie meer aangaan nie, ek weet nie meer hoe nie. Ek wil amper sê, glo, vertrou en kyk. Kyk wat die Here kan, watch net. Hy's almagtig. Glo u dit? Glo jy hy wil vir u die beste hê? Vertrou hom dan ook vir daai ding wat jou seer maak. Daai doring in die vlees. Nou ek wil sommer geleentheid gee nou vir stil gebed, net 'n minuut, Adel. Dan wil ek vra dat jy asseblief sommer die musiek sal begin daarso. En dink sommer 'n bietjie na oor u eie dorings in die vlees. Kom gee dit sommer net op die volgende weer vir die Here. Hy weet presies wat om daarmee te maak. Al weet jy nie wat om daarmee te doen nie. Hy wil dit graag in die lewe gebruik. En soveel so dat hierdie ding wat jou teruggehou het en jou seer gemaak het, dalk jou grootste getuienis kan wees. Want onthou, as ons met na mense toe kom met die Bybel, dan kan hulle maklik sê, man, maar ek glo nie wat jy glo van die Bybel nie. Ek lees hom anders as jy, maar as jy kom met 'n persoonlike belewenis, 'n persoonlike getuienis van wat die Here in jou lewe gedoen het mense niks daarteen te sê nie. Want dis jou belewenis, dis jou storie saam met God.